Die siege van die mens het my belangstelling nog altyd geweldig geprikkel. Waar kom ons vandaan? Waarin is ons op pad? Al die vrae oor die kompleksiteit van die brein. Ons DNA-samenstelling. Wat is ons geestelike lewe? Wat is 'n siel? Baie mense glo dat daar 'n hemel is en dat ons engele gaan word. Ander glo weer in reïnkarnasie. Ons sterf om weer gebore te word. Te groei na God toe. Bespiegelinge gaan altyd wees. Tot ons eendag van aangesig tot aangesig sien wat die waarheid is. Vandag op hierdie dag is ek op pad na Shani Groewe, 'n bekende sielkundige wat 'n hele paar boeke geskryf het oor al hierdie verskillende onderwerpe. Langs die see in Gansbaai waar sy woon, mediteer sy en formuleer sy haar gedagtes en denke om moontlik by 'n waarheid uit te kom. Ek sien fisiek daarna uit om met haar te gesels. Shani, hallo. Lekker om jou hier te hê, Sandra. Dankie. Lekker om jou te ontmoet. Dankie. Jy het 'n lekker plekkie vir die see, né? Ek is primitief, maar steek baie lekker. Jy is my primitief. Wil jy even die trap opstuig? Shani, baie dankie dat ons hier kan wees. Dit is my groot voorreg. En ek wil sommer vir jou so met die intrapslag vra, waar het jou fascinasie met die brein vandaan gekom? Dit het seker so amper 10 jaar gelede begin, waar ek so bewus geraak het van hoe min 'n mens van die brein eintlik gebruik. En dis eintlik nogal interessant as 'n mens daaraan dink dat een van die belangrikste funksies van die brein is om inligting uit te skakel. Want as ons elke oomblik bewus is van alles wat rondom ons gebeur, dan sal ons nie kan konsentreer op die dinge wat ons regtig op moet konsentreer nie. En ons is verskriklik uitgelewer aan al hierdie gedagtes wat ons in ons kop het. Dit is amper asof ons gedagtes ons dink. En ons is meestal glad nie bewus van wat ons al die tyd opdink nie. Ek het byvoorbeeld in die afgelope tyd is ek nou baie bedag op alles wat ek dink. En een van die dinge wat ek agterkom is dat ek in my gedagtes verskriklik verdedigend is. Is asof ek verwag dat mense my gaan aanval en dan dink ek al klaar goed op om vir hulle te sê om myself te verdedig. Ja. Wat nou eintlik maar net reflekteer. Ja. Hoe onseker ek in 'n stadium in my lewe was en dat daai patroon is toe vasgelê. En hoewel ek dink ek is nou baie meer okay, gaan my gedagtes nog al die tyd voort. En ek is seker daarvan, ek mag selfs baie keer die indruk skep dat ek verdedigend is, omdat ek myself so gedurig programmeer met 'n verdedigende houding. Jy het ook wel gesê dat die man en die vrou se brein verskil. En die vrou se is effens kleiner as die man se, maar dit beteken natuurlik nie ons is dommer as die man se nie. Ja, beslis nie. Weet jy, as 'n mens daar model van die brein kyk. Mens twee hande so teen mekaar is 'n baie goeie weergawe van hoe die menslike brein lyk. Dan is die area waar die linker en die regter brein by mekaar aansluit, deur daai dik senuweeweefsel, is omtrent hier waar jou naels raak. Mm-hmm. En by die vrou is dit tot omtrent 30% dikker as die van die man. Die gevolg daarvan is dat 'n vrou sy brein beter geïntegreer is, maar dit hou ook vir haar baie nadele in, omdat sy dele van haar brein bytrek wanneer sy dit nie nodig het om te doen nie, of dat haar emosionele pyn stroom oor van die een deel van haar brein na die ander. So kan 'n man byvoorbeeld, nadat hulle nou onder ons gehad het, kan hy nou miskien binne 'n paar minute of binne 'n dag kan hy voel, dit is nou verby en nou gaan ons aan. Maar 'n vrou kan dit nie doen nie. Die emosionele strominge gaan nog steeds van kant tot kant deur haar brein. En sy bly nog steeds voel, hy was so lelik met my, hoe kan ek nou vir hom doen wat hy graag wil hê, wat ek moet doen?
Dit is iets wat vooral op seksuele gebied baie sterk naar voren komt. Sê vir my, Shani, die huwelik. Wat denk jij van die huwelik? Ik denk het is verschrikkelijk moeilijk om een huwelik te laten werken. Want elkeen komt met zijn eigen emotionele pijn vanuit zijn achtergrond. En wanneer twee mensen dan bij elkaar komen, dan aan die begin sien elkeen mos wat hulle graag wil sien. En soos wat hulle mekaar dan nou seer maak en ontstel, so begin die mens al hoe meer sien dit wat jy vrees. Nee. En een huwelik, denk ek, is een wonderlijke geleentheid om te groei. Want kyk, ons groei toch maar net door swaar te kry. Ons groei moet dan nie as het net makkelijk gaan met ons nie. So, as die mens daarna so daarna bekyk, dan is dit zeker positief. Shani, zou jij niet zeggen dat die huwelijk ook een archaïsche instelling is? Nie? Weet je, ik denk dat die huwelijk is ingesteld om een externe controle uit te oefenen. Daar is baie mense wat een baie idyllische beeld het van huwelijk. En hulle sien dan voor die huwelijk eindelijk wat hulle graag wil hee. En mense trou om die meest eenaardige redes. Je weet, baie keer trou die vriendinne en dan trou hulle ook. Ja. En een mens het so min inzicht op die stadium in jou leven als jy jong is, om te weet of jy gaan by mekaar aanpas en of dit gaan werk. En dan tweede huwelike en derde huwelike raak so verskrikkelijk kompleks, want jy bring al die bagasie, elkeen van sy huwelik, by mekaar, plus die bagasie van die ander mense wat ook betrokken was, en dan kom die kinders en die finansies, en alles raak al hoe meer en al hoe meer kompleks. Jy self deur twee huwelike, ja, en twee egskeidings, hoe het jy dit beleef en verwerk? Weet jy, mense, kreativiteit word moes maar gebore uit jou pyn. Jou kreativiteit word nie gebore uit voorspoed of dat dinge nou maar sommer net so gemakkelijk gaan nie. En ek dink ek het my pyn verwerk deur te skryf. Ek dink my skryf is vir myself seker die grootste terapie. Die meeste mense wat na jou toe kom, is dit vir depressie of wat sou jy sê is die grootste nood in die land? Weet jy, ek sou sê dit is stres. Spanning, angst, vrees. Maar stres beïnvloed alles wat ons doen. Jy weet, ons gezondheid en ons effectiviteit. Want hoe meer gestres ons is, hoe minder werk ons brein. Die buitenste deel van die brein word ons in een mate uitgeskakel. En dan raak ons al minder effectief en ons raak al meer uitgestres daaroor. So een van die redes hoekom ons so stres is ons stres om die stres. Hoewel ek baie mense sien met depressie, denk ek, daar is meer mense wat angst en stres en vrese ervaar as depressie is sodanig. Je weet, ons loop rond en dan sê jy so makkelijk, ek is so depressed. Wat precies is depressie? Ons weet eindelijk, depressie is op een manier ingeplofte woede. Ook ek, miskien moet die mens net sê, daar is daarom twee verskillende soorte depressies ook. Nee. Beteken, as daar regtig 'n traumatiese ding met jou gebeur, en jy word dan depressief, dan is dit is mos normaal. Jy moet mos depressief raak as iemand na by jou dood gaan of jy verloor jou werk. Maar dan krijg jy ook 'n persoonlikheidstype wat depressie ontwikkel. En dit is die typische people pleaser type van persoon. Dus iemand wat probeer om ander mense te behaag en goed en aangenaam met allemaal is. En wat die depressie dan eindelijk is, is hulle so goed vir allemaal. En allemaal maak eindelijk dan op die ouwe end misbruik van hulle of ignoreer hulle. En dan bou hulle een woede binnen in hulle op. Maar omdat hulle so dierbaar is, dan hou hulle hierdie gevoelens binnen in hulle en dit plof dan in. En dit is eindelijk dan die depressie. Maar as die mens nou achter die woede gaan kyk, wat is woede? Woede is eindelijk hulpeloosheid wat ons masker. En as jy dan na die essentie van depressie kyk, dan sien jy weer, dit is hulpeloosheid. Ja. Een man werk in een werksituasie waarin hy geweldig gefrustreerd raak deur mense wat nie hulle samenwerking gee nie, dan is hy woedend uit sy hulpeloosheid, is hy woedend, hy kom huis toe, hy gee sy woede vir sy vrou aan. Sy ervaar dat dit is haar rol as ondersteuner om hom te ontlont, dan bly die hulpeloosheid nou in haar en dan gee sy dit weer aan
vir haar kinders en haar dieren. En so gee ons vir mekaar ons emoties aan. En dan op een dag, dan gee sy dit weer vir hom terug. En so pas ons ons emoties aan vir mekaar. Soos haar ook weer baal. Jy het vroeger gesê dat jy baie sensitieve mens is, so is dit dan nie moeilik vir jou in jou werk om ander se pyn nie aan te trek na jou nie? Ja, kyk, dit is mos maar een paradox, nee. As ek nie so sensitief was soos wat ek is nie, dan sou ek nie die kwaliteit van werk kon gelever het wat ek doen nie. Maar terselfde tyd absorbeer ek sonder enige twyfel ook heel wat van mense se emosionele pyn en bagasie in myself in. Nee. En moes ek leer om myself daarteen te beskerm. So ek visualiseer of ervaar 'n bobbel rondom my. En sodra ek begin voel ek is besig om te identifiseer met die ander persoon, dan sit ek hierdie bobbel op om myself mee te beskerm. En ek dink dit is omdat die brein ervaar alles wat 'n mens jou verbeel as 'n werklikheid. Shani, jy het ook gepraat van jou eie reis, jou innerlike reis. Waarheen is jy op pad? Weet jy, ek dink dit lei eintlik na eenwording met God. So dit is 'n skoonmaakproses en dit gebeur eintlik maar deur 'n bewussyn van wat alles deur my kop gaan. Ek dink dis ook dan die rede hoekom ek baie teruggetrek het in myself en nie eintlik meer sosiaal is nie. Ek moet vrede met myself maak, lief wees vir myself en heel word in myself, sodat ek nie ander mense of enigiets anders nodig het om my heel te maak. Shani, hierdie innerlike reis van jou, waarvan die doel is om te groei, maar as dit dan so pynlik is om te groei, hoekom dan die moeite doen? Ek moet ontwikkel. As ek nie groei nie, dan stagneer ek. 'N mens kan nie groei nie. As jy nie positief groei nie, dan groei jy toksies. Met ander woorde, dan gaan ek 'n siekte ontwikkel, of gaan kanker ontwikkel, of ek gaan depressief raak, of ek gaan begin dobbel. Want 'n mens kan nie groei nie. Jy groei in elk geval. So ek wil baie definitief eerder positief groei. Die titel van jou laaste boek, Gryp terug jou siel. Wat het jy daarmee bedoel? Hoekom die titel? Ja, weet jy, ek dink ons gee ons siel weg. Ons belê ons siel in allerhande nonsens, jy weet, soos om dinge te koop of om kritiek oor ander mense uit te oefen. En oor speel ons hierdie goed in onsself en dit vergiftig ons ook. Dit is ook wat ek bedoel met gryp terug jou siel. Moenie jou siel weggee vir al hierdie goed. Dit is soos drade wat so uit jou uitgetrek word en op die ou end bly daar so min van jouself binne in jouself oor om dit wat eintlik al is wat jy het om dit nou te geniet. En dit is wel belangrik dat 'n mens net hierdie absolute kosbare aspek van jouself wat tog eintlik belangriker is as jou liggaam en jou besittings, dat jy dit net in jouself moet terugkry. En nie die waarde van jou siel besef. Wat is die verskil tussen 'n siel en 'n gees? In die Bybel word daar 'n baie baie groot verskil gemaak. Daar word verskillende woorde daarvoor gebruik. En die siel word altyd gekoppel aan emosie en geheue. Die gees is soos 'n sprankie van God wat afkom in die mens en wat nie eintlik aangetas word deur enigiets wat jy nou hier doen of wat met jou gebeur nie. En die Jungiane sien dit ook so, dat wanneer 'n mens sterf, is daar die siel gaan dan na die hemel of die hel en die gees gaan eintlik terug na God. En dis interessant, dit kom voor by alle godsdienste oor die hele wêreld. Boeddhiste en die Hindus praat nou baie van reïnkarnasie wat nou weer vir die Christelike mense onaanvaarbaar is. Shani, jy het so pas reïnkarnasie genoem. Nou wat word eintlik gereïnkarneer? Is dit die gees of die siel? Die gees. Die gees. Ja, want die gees het nie geheue nie. Dit is hoekom
mense dan nie hulle vorige lewens oor die algemeen kan onthou nie. As jy nou vir my vra, weet, glo ek in reïnkarnasie, is dit vir my werklikheid, dan wil ek vir jou sê, dit is vir my soos 'n paradoks. Op 'n manier glo ek daaraan en op 'n ander manier glo ek dat al wat jy eintlik het, is nou. Want as 'n mens kyk na die kwantumfisika, dan sien 'n mens byvoorbeeld dat tyd is eintlik maar half 'n mite. Daar is nie eintlik regtig tyd nie, of tyd... En as daar dan nie tyd is nie, dan kan daar mos nou ook nie reïnkarnasies wees nie. Jy weet. Mense gebruik die woord liefde so maklik. Wat beteken liefde vir jou? Ja, ek dink ons word groot met 'n sekere resep vir liefde. As ek saam met liefde altyd verwerping gekry het, dan is dit my brand. It's my brand of love. En dit is iets wat Jesus ook gesê het. Hy het gesê, jy moet jou naaste lief hê, soos jouself. Met ander woorde, na die mate wat jy jouself lief het, so gaan jy iemand anders lief hê. En as jou eie vorm van liefde gekoppel is, byvoorbeeld met pyn of verwerping of so iets, dan is dit, dan speel jy dit weer uit. Dit is dan wat jy weer gaan gebruik. Die ideaal is onvoorwaardelike liefde, maar ek weet nie of ons veel daarvan op hierdie aarde belewe nie. Ek dink nie so nie. Wat van dolfyne? In een van jou boeke praat jy van dolfyne, wat ons by hulle kan leer. Ja, weet jy, die eerste ding van 'n dolfyn wat vir my fascinerend is, is dat 'n dolfyn moet eintlik 'n besluit neem om asem te haal. Weet, terwyl ons is mos eintlik maar op 'n outomatiese asemhaling. En ons haal nie baie gesond asem nie. Ons haal mos maar net so in die boonste deel van die longe asem. En die asem is vir my verskriklik interessant, want die eerste keer wat ons begin asemhaal het, was net na geboorte, toe ons die gevoel gekry het, ons gaan sterf. Want ons het toen ons nog nooit asem gehaal nie. En dit is in die oomblik van die dood, wat die mens vir die eerste keer begin asemhaal. So die asemhaling is al klaar vir my amper... As jy reg asemhaal, is amper soos om ja te sê vir die lewe. So die dolfyne het vir my daar 'n simboliese ja sê vir die lewe. Hulle is baie gemaklike, vrolike, vry, los, life-affirming wesens. Shani, jy het 'n besondere seun, Anton, wat hierdie huis van jou eie hande gebou het, maar wat ook al hierdie prachtige tetrahedrons hier om ons bou. En hy glo, hy kom van Sirius af. Ja. Het jy altyd geweet dat jy 'n kind het wat anders is? Ek sou nie so sê nie. Jy weet, ek my baie swaar tyd gegee toe ek klein was. Ek dink ek het maar net probeer om te survive. Ek aanvaar hom net soos wat hy is. Hy is fascinerend interessant. Hy het baie geestelike ervarings wat ek self nog nooit gehad het nie. En hy onderneem astrale reise, hy doen astral traveling. En hy het geweldige psigiese vermoëns. Ek het al gesien dat hy sy vinger oopsny en dat hy daarop konsentreer en dan word dit net weer gesond. Daar's dan net so 'n streepie op. So hy het geweldige psigiese kragte hy is vir my baie fascinerend, maar hy pas nie baie goed in by die algemene samelewing nie, maar ek dan ook nie baie goed nie, so dit is maar hoe dit is. Anton, jou ma sê, sy verstaan nie eintlik al hierdie goed nie, dat sy nog baie moet leer, maar so met allemaal van ons. Maar ek sal baie belang in hierdie tetrahedrons van jou. Jy het gesê, dit is Sirius, verduidelik vir my. Hierdie ene kom van Sirius af. As mense op die dimensieskaal van, dan kom het van die sesde dimensie af. En hulle noem het light technology, dit is hulle light body of Merkaba, soos wat die jore sê. Ja, en is dit op blote intuïsie of sien jy die goed? Ek sien het en ek bou dit ook en ek word... Ek doen het intuïtief, bou ek dit.
glo jy aan die hemel of hel? Ja, weet jy, ek glo nie eintlik aan 'n duivel nie, dit kan ek jou sê. Ek dink die bose is ons eie boosheid wat ons ervaar, wat ons geneig is om ons vinger na iets of iemand te wys en te sê. Maar dit is eintlik hulle eie donkerheid wat hulle graag daar wil vaspen dat hulle